Dames en here, boys and girls, friends, family. Almal, kan julle asseblief net opstaan? Ons 'n hartlike warm welkom gee en 'n nat een vir meneer en mevrou Weer. Hallo julle, my naam is Gerry. I've got a problem. I'll sort that out later tonight. Soos julle almal gesien het, die weer het bietjie teen ons gedraai. Dinge het dan nie uitgewerk soos wat dit wou nie. Daai kant van die tafel is 'n wat noem hulle dit? 'n Harvest table. So daar's bietjie snacks en dinge daar. So julle is welkom julle self te help intussen tyd en dan ja, dan gaan ons later die dinge aanpak soos wat dit kom, maar intussen tyd geniet die snacks daar op die tafel. Moet jy nou nie tafel dik eet daar nie, want ons gaan nog later vanaand nog baie kos eet. So geniet dit en dan praat ons nou. Is hy daar? Namaste. It's the winds of change. Kyk, kom ons begin nou hierdie ding nou heeltemal nou van voor af. Die water het gaan lê, alles is mooi skoon gewas. Wag, ek kry weer hierdie ding vorentoe. My maag is in die pad. Ja, hy werk nog. Ja, my werk nog. Kyk, ek is nou geen Pik Botha, Eugene Ter Blanche of wat ek nie so, daar's no major speeches that's going to come out tonight. Ja, ek is hier om te drink, by bottom line. I'm happy for you. Dankie vir die geleentheid. Jy is awesome. Jy lyk beautiful vanaand. Dankie. I'll take autographs on die tyd, asseblief. Foto's is verby, maar we can take a selfie. Om 'n MC te wees by 'n troue is maar soos om 'n lyk by 'n begrafnis te wees. Sê te veel om gaan mense uit te freak, so gaan nou maar hierdie bietjie net kalm hou en dan we're gonna make us quick. Baie dankie vir julle almal wat gekom het. Dinge het dan nie uitgewerk so presies soos wat ons wou gehad het nie, maar I think we coped it quite well. Julle het van ver af gekom, julle lyk beautiful, julle het die moeite en die tyd ingesit om hierdie dag saam met Michelle en Christo te spandeer en dankie vir dit. Daar's 'n paar ouens wat ietsie wil sê. Ek gaan hulle aan die beurt sit dat hulle hulle dankies kan sê en hulle mooi woordjies, gevleelde woordjies kan sê. En dan met dit wil ek Marilise die eerste geleentheid gee dat sy haar ding kan doen. Hæ? Huh? Marilise. Ja. Hoekom het ek gesê Eugene? But keep it short. Weet nie of jy boobs of jy papier in die plek gaan wees. Okay. Okay. Good evening. Goeienaand. Dumela. Awe mos kinders. Eerstens wil ek net baie dankie sê aan Michelle en Christo. Om te dink, ons moes 'n hele 9 jaar wag vir julle om te trou sodat ons verniet kos kan kry en 'n lekker party kan hou. But in all seriousness,
Welcome to the family, brother. Cheers, cheers. Kan ons champagne oopmaak, suster? Ja, open hier, lekker champagne oopmaak. Laat ek net. Okay, is die champagne oop? Dit gaan my rukkie vat, hy. Okay. Ek dink ek moet dit chair kry. Is daar ooit genoeg woorde of bladsye om vir mense ouers te sê wat 'n verskil hulle aan ons lewe gemaak het? Dankie aan ons Abba Vader dat hy vir ons net die beste ouers in die hele wêreld gegee het. So in return, they got 4 kids to deal with. First, was dit Werner, wat ons in oonde gedruk het, en potte, maar vandag het hy so baie liefde om te gee. Tweede was dit ek. Ek was so erg besig, dat even my eie opa in sy kamer gaan wegkruip het, as hy gehoor het ons kom kuier. Derde was dit Sjoel, die slim ene. Ons kon altyd op hom staat maak om in die sweetskas in te breek. So sien, pretty much normal Dr. Full family. Okay, korte chair. Wie het my chair? Nee, ek kry sulke rukkings. Ek het nog te min gedrink. Okay, hierdie werk lekker. Okay, great. Respekteer jou vader en jou moeder, sê die Bybel. Wanneer daddy kwaad was, was dit die woorde, my kind, ek is diep, diep teleurgesteld in jou. Wanneer mama kwaad was, het jy vir Soporto nie kon sit nie, daai stoutjies het lekker gebrand. And we're turning the page. Okay. Wanneer Tanielis kwaad was, het jy 'n briefie gekry, wat jy so skuldig laat voel het, dat jy vir 'n week lang skottelgoed gewas het, uit jou eie uit. Lessons learned from dad. Speel jou boere musiek so hard as wat jy kan wanneer jy jou kids by die skool gaan haal. Wat translate na love to the fullest and be happy no matter what life throws your way. Lessons learned from mom. Mama, ek kan jou nie sien nie, maar ek wil baie graag vir jou kyk. Gee jou laaste geld uit om jou kinders op vakansie te vat. Wat translate na maak jy saak watse berge jy moet versit om jou kinders gelukkig te maak nie. Never give up. Okay, jy sien, hier so is die shitty part. Okay, but it means a lot, okay? Lessons learned, ten less. Hou altyd 'n sweetie in jou handsak. Wat translate na, be humble. Gee altyd jou beste in alles wat jy doen. So please join me in lifting your glasses to our parents. We are thankful. Thankful for a weird, silly, caring, forgiving, and loving parents. We hope to make you proud in continuing the legacy of being awesome and amazing parents. Ek kan hier sit. Ek vat hom nou maar soos hy kom hier so. Ja, a place in a difficult situation. But Gordon, I'd appreciate it if you can come and get me out of a difficult stick, yeah. That's between a rock and a hard place, yo. Dis nie was in die boom. Maar jy sit hier staan. Is dit reg so? Vat 'n bietjie daar, né? Taf crowd, hè? My pastoor het gesê jy gaan hoete betaal vir die honeymoon fine.
for the honeymoon. Hey, but I can find the honeymoon, but I can't find the moon. Goeienaand almal. Vir diegene wie my nie ken nie, my naam is Gordon, die minder intelligente broer. Jy mag dalk vra, hoekom is ek minder intelligent? Wel, mense, ek is al 16 jaar getroud. Mense vra vir my, wat is my beste jaar? Ek sê 17 jaar terug. Ek joke net. My taak vanaand is om, as 'n strooijonker, allemaal te verwelkom. Isie te sê oor my broer, julle te los met 'n paar wyse woorde, en obviously, vir ma ook, he? Om te sê dankie vir ma. So kom ons begin. Welcome everybody. Welcome to this nice place. My name is Gordon. But ons gaan dit doen in Afrikaans. So welkom allemaal. Baie dankie dat julle hier so is. Ek moet sê, julle moet allemaal saamstem. Wat 'n mooi instelling hierdie fantastiese dag is. Saam met Christa en Michelle. Kom ons gee ons allemaal een hande klap hier so. Ons sien hierdie dag. En hier is nou een hoë intelligente Afrikaanse woord. Ons sien hierdie dag vir Christa en Michelle se eg verbintenis. Ek moet sê, ek het daai gegoogel hoor. Maar dit is eintlik wat dit is, ne? Dit is waar twee een word. So ja, ek wil net sê Christa en Michelle, wat 'n eer dit is om hierso te wees vanaand en hierdie speech te sê vir julle twee. En ek wens vir julle baie happiness en baie vreugde. Maar ek is nou besig om weg te gaan vir my speech hierso. So kom ons gaan na bladsy 2 toe. Ietsie oor Christa. Christa is 'n man wat baie spesiaal is. Talentvol, good looking, caring. Christa, ek weet nie wat jy hierso gesê wat ek moet sê oor jou nie. Hè? Wat is hierdie woord hierso? Ek sal maar gaan met asemrowend. Asemrowend. Asemrowend is Christa. Ek sal sê Christa is asemrowend. Hey? Obviously, hy is my broer, man. Come on. Maar Christa, een ding wat ek kan sê van hom. Die gesegde, 'n boer maak 'n plan. Nee, dis hy my maat. Van jongs af het hierdie man planne gehad. Ek sal begin met die eerste plan toe hy nog in primêre skool was. Hy het agtergekom, hy het 'n talent vir albaster, marbles. So wat doen hier man? In die oggende voor skool en kort pouse is hy besig om marbles te speel en hy wen almal se marbles. Wat doen hy lang pouse? Hy verkoop dit terug aan al die losers. So hy het altyd geld gehad vir Snoopy. Hey. Maar daar was een probleem. Ek was altyd broek gewees, want ek kan nie albaster speel nie. Maar van daar af het sy entrepreneurskap begin. En toe, jy sal nie glo nie, hierdie man het agtergekom, die onderwyser is baie lui. So wat het Christa gedoen? Hy het al my toetse gebere, wat ek geskryf het. Ek was 1 jaar voor skool gewees voor hom. So die volgende jaar, wanneer die toetse uitkom, is hier dieselfde toets. So hierdie man het nooit geleer in skool nie. Hy het nooit geleer nie, maar hy het altyd 70 plus gekry. Well done. Kom aan, hey. Dit is definitief characteristics van 'n baie briljante man. Okay, bladsy nommer 3, hier gaat ons, hey. Ons net 17 oor hierso, maar my skrip is daarom groot. Misal, soos jy weet, die man het vele talente. Van albaster speel, van 'n jong ouderdom af, deur om 70 plus te kry, reg deur skool, tot en met, jy sal nie glo nie, hierdie man is die nommer 2 SA kampioen vir buigplankry. Hy? Lyfplankry. Wie weet wat wat's lyfplankry? Hy? Amper? Dit is bodyboard, boogieboarding vir die Walies. Ek is 'n Walie, ek was 7 jaar in Johannesburg. So dit is boogieboarding. Bodyboarding. Dit is bodyboarding en hierdie man was tweede gewees in SA's. Kan jy dit glo? Van daarna toe kom hy agter, tussen hierdie bodyboarding is daar skateboarding en ons is klavier. As jy nie weet, hierdie man kan 'n klavier tokkel, ne? Hy? Sien, jy het nie jou kitaar hierso vanaand, he?
klavier en gitaar, hè? Maar hierdie man kan klavier tokkel, en dis waar hy sy passion gekry het vir musiek. En moenie vergeet, hy is mos 'n entrepreneur met die Alabaster, onthou? So hierdie man reg deur hy was gespons gewees as 'n bodybuilder. So wat het hy gedoen? Hy het elke jaar nuwe klere gekry. Hy het die beste gelyk uit ons almal uit lekker baggies en T-shirts. En wat doen hy die volgende jaar? Verkoop hy sy ou T-shirts en sy ou baggies. En toe begin hy musiek maak en het 'n band gekry, speel in die kerk, speel in die bar karaoke, gaan doen gigs by restaurante, obviously vir meer geld. Jy weet, en die entrepreneurskap is daar. Maar ook al sy passie was entrepreneurskap saam met hom gewees. Tot in lockdown. Hy het tot plastiese bottels verkoop in lockdown en 'n ton vol geld gemaak. Hey? Waar ons al so sit en begin die gras sny, verkoop hierdie man bottels. Jy kan maar lach hoor. Maar sy twee stokperkies is definitief twee dinge. Dit is lekker braai en entertainment. En een ding, karre met groot wiele. Ek het nog nooit Christa gesien 'n kar koop en nie wiele saam met die kar koop nie. Hy koop 'n kar en dan koop hy wiele. En die wiele moet mag sê. Hy? Ja. So, Michelle, jy sal nie glo nie, ne? Hy ken jou baie goed. Ek sê vir nou die dag, ek vra nou die dag vir Christa, wat is Michelle se gunsteling flower? Hy sê self-raising flower. Hy? Ek weet nie wat dit beteken nie, maar anyway. Gaan later 'n bietjie koek bak, hè? Maar jokes aside. Ek wil los met so drie wyse woorde en dan gaan ons 'n bietjie praat oor my ma. Drie wyse woorde, Michelle. As mense vra hoe spel jy ons van op ons naam? Soos jy kan sien hierso. Dit is weird without a D. Weird. Okay, weird without a D, weird. Christa, kan ek vir jou 'n geheim vertel vir 'n lang suksesvol huwelik? Dit is net twee woorde. Ja, skat. Of in Engels, yes, dear. Jy sien, ek is al getroud vir 16 jaar. Yes, dear. Kom ons sug 'n heldronk op ma. Ma kan trots wees op jou twee seuns. En ma het 'n goeie job gedoen. Altyd, ma het altyd gesacrifice vir ons. Whatever mama gedoen het, ma het altyd gesê, ek doen dit vir my kinders, vir my seuns, en ek sal laaste kom. Jy het 'n groot kruis gedra vir ons, en ons waardeer dit, ons is lief vir mama. En ook 'n groot heldronk vir Christa en Michelle. Mag die Here julle seën, met 'n huwelik vol vreugde, welgemoed en gesondheid. Cheers almal, na sy! Maar ek kan nie sing nie, hoor. En nou, net om aan te sluit by Goran se gesprek. Ek is so sorry. Dat ek baie, maar learn your lines net gaga, ek gee net gaga kans. Sorry. Daai moes ek uit. Sorry. Ek was bietjie nervous geweest, nê. En ek het my sussie vergeet. Sy was die vierde kind. En ek is so sorry dat net ek tot 4 kon net 3 tel vandag. En dit was nie eers 'n snobby story of enigietsie nie. Dit was legit net die vierde ons baby in die family Michelle wat so baie van diere gehou het dat sy een wurmpie in die helfte gesny het om twee te kon hê of om die marmot in die lug op te gooi sodat hy kan leer vlieg. Okay, so that's what they had to deal with and I think we all turned out amazingly well. But you're to my parents and Sissy, I like beautiful vandag and you're awesome and amazing. But we love you, sorry, ek het nie van jou vergeet nie. Dit was Gary se skuld, okay. Love you, little boy. Ja, kom pas hier. Daar hardloop, hè? Genugtig. Yes.
Ons gaan net gou so kort onderbreking vat. Okay, so Eskom is in nou gang. Eskom is in nou gang, Glen Austin is af. Sodra hulle aankom, sit ons dit vir hulle weer aan. My hart loop op die jazzy. Okay, so jylle kry diskant op die krag, die meter staan stil. Okay. Paraffin? Ons kan hy generator op brandewijn laat hardloop. Roep net. Hy nie het my nou om te drink. Maar net om gauw terug te kom na wat Gordon gesê het, Christus, sit gauw jou hand op Michelle se hand, maar sit hom bo op Michelle se hand. Want jy moet dit cherish, my vriend, en jy moet dit vir baie jare cherish, want dit is die laaste keer wat jy die appe hand sal hê. Van hier af, as Michelle kwaad raak, dan kyk jy diep in die oë. En sê van my skat, jy is reg, en dan gaan jy sien hoe vinnig kan meer sy. Dit kan nie wie like, net, dan is dit weg. Maar daai is die laaste keer dat jy die appe hand sal hê. So, hou vast daaraan, want dit is net vanavond. Maar ja, met dit gesê, oom Marius, as jy ons kan join hier voor, en dan, ja. Kom, hande klap vir Marius. Dankie, jonge man. Ek het gaan Google, en dis iets wat ek nooit doen nie, want ek weet gewoonlik nie dit werk nie. My werk is om my skoonseun en sy familie te verwelkom in die familie. Nou, die kak van alles was, hulle sê, jy mag nooit van jou skoonseun nonsens praat, sê die pa en nonsens nie. So dit is my baie moeilik gemaakt, maar ek het 'n storiekie wat ek gou vinnig vir julle wil deel is, hy het toe nou daar aangekom by my huis, en soos enige ordentlike pa het om gehad, en die rekke vastgevat in die mannetjie, en dis maar hoe pa is. En Henny, kan jy gou vir ons opstaan, sien asseblief? Dit is my ander skoon, sien Henny daai. En soos ek eendag is ons daar nie kom bys, en ek hoor Henny roep vir, wat is jou naam nou weer? Roep hom nader, hy sê hom, luister die tjoma, as jy in hierdie huis wil staan, moet jy een brandewijn vir my skoonpa kan gooi. En hy het hom stap vir stap, want ek is spesifieke drinker, hy het hom stap vir stap daardoor gevat, en jes, hy het uiteindelik reg gekry van toe af, het ek hom baie gelijk. Nee, Christo is 'n jongman met goeie inbors, ek is baie lief vir daai seun. Laat die geleentheid gebruik om vir Elsie, Shannon, Gordon, ons nuwe familie, welkom te sê in hierdie familie. Dit is vir my 'n eer om julle hierso te hê. My kind, wat kan pa sê? Baie pappa staan en sê, "Ooh, jy lyk soos 'n prinses vanaand." Hierdie pappa nie. Want my kind, jy's die queen. Jy's die koningin. Dis hoe jy vir my lyk. Ek gaan julle los met net 2 goue reëls van hierdie lewe. Die eerste reël: van nou af ken jou Skepper en wat jy doen. Die tweede reël: moet nooit die eerste reël vergeet nie. Dan kan jy nie verkeerd gaan nie. I love you all. Dankie. Baie dankie, Marius, well said. Nou is het die man van die oomlik. Nee, jy het klaarkinders by die dosyne. Nee, ons kan eers vir jou sê happy honeymoon nie, want die honey is lang al klaar. Dit is nou net moon. Maar as die rest van die manne daar net julle stoele kan nader sleep, as hierdie man se gevleelde woorde kan hoor oor die lewenslesse wat hy vandag vir ons gaan uitdeel hierso, sal ons dit waardeer. Hello darkness my old friend,
I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone. Wat sê die manne? Lekker boys. Peer, ek het vir jou 'n vraag. Hoe maak 'n Harida? Ha, kak Harida. Makara. Okay. Nou gaan ek bietjie verder weg staan. Skus. Ek hoor ietsie. Hallo. Jy kan gou gestilte kry julle. Net so 1 sekonde. Ek wil hê almal moet gou onder julle stoele kyk. Ja, julle ken daai ene. Nee, daar's regtig ietsie something special. Dalk 'n ou chappie. Ja, hulle maak dit taaf vir my, né? Hulle maak ek sien daai story. Ek gaan nou agter by die DJ gaan staan. Hoe klink daai? Kameramanne, is julle gereed om te skuif? Gaan 'n vinnige move wees. Icy Cummins only. Nee, Ackermans nie. Ek wil net gou gedankie sê vir almal wat speeches gelewer het. Wow. And so say one of us. My broer het gesê hy kan nie sing nie, maar ek dink dit geld vir die hele lot van julle. Well, okay. Baby shot. Ek ken nie die ander nie, sorry. Is die krag al aan? Ek's nou honger. Dit blink hier so jong. Twilight. Ek is Jacob met 'n hempie. Alrite, nee, ek wil net dankie sê vir almal wat speeches gelewer het. Wow. Really hot, touching, heartfelt stuff. Waardeer dat julle almal hier so is. Ons het hulle almal geskryf. Hy trek jou hy trek jou aandag af. Hoe jy op draai trekkie. For fuck's sake. Jy gaan nou eers draai trek. Okay, boys. Kalmte, kalmte, kalmte. Ek weier. Gebruik jy met 'n ander gebruik. Sorry, ek's honger man. Kom. Kameraman, as jy gereed op 3. Alright. Waar is daai smoke machine? Laat ons hierdie ouens hierso blaas. Ek sien die extractor sit net hier reg onder hulle voete. Ja, dankie vir almal wat gekom het. Julle almal lyk stunning. Daar's baie special thank yous wat ek moet sê. Ja, hierdie event is nie possible sonder baie mense se input nie. Ek's bang om name te noem en dan los ek dalk iemand uit en dan is iemand kwaad. So ek gaan net vir almal baie dankie sê van die decorations wat ons help het opsê, die koek, die fotograwe, die videograwe, almal wat van ver af gekom het. Sjoe. Baie dankie dat julle so baie moeite gemaak het om hier te wees vir ons special day. Dis waardeer dit. Julle sal sien is 'n klein wedding. So ja, ons het al ons special mensies hier vanaand.
So ja, en dan net dat julle almal is close to our hearts en ja, ons is baie lief vir julle. Ag, dankie. Bietjie assistance. All my boys. Ek weet julle probeer my harde tyd gee, maar ek weet julle is lief vir my. Geer dit so 2 jaar dan gaan ek dalk net so lief wees vir julle. Ons het fotoshoots gedoen met 'n wyl en dit was vol glitter. From of Leroy. Hy lag lekker daarso. Dit was sy moves, blameer hom. Okay, maar ons gaan weer try. Hoe net dankie sê vir my nuwe skoonouers. Ek kan nou mom en dad sê. Want dit is nou for real. Ek is so trots en so happy om deel te wees van julle familie. En dankie vir julle bystand en support. Dit is al 9 jaar wat ons al 'n paadjie saamloop. En dis wat Gerry sê, ek weet otherwise. Ons is solid soos 'n rok, solid rok. Soos ek nou gesê het, maak nie saak waar jy is nie, nee, Gerry. Solank jy jou mense om jou het, is al wat tel. As ek in brakpan is of op die ashoop en ek het my mense, ek het niks geld nie, al is ek 'n entrepreneur, ek gaan seker daar in die ashoop ietsie gaan kry om te doen en te verkoop, soos my broer sê. Broer maak die plan, die Engelsman steel hom. Nee, maar weer terug na die family. Dankie my nuwe ma en pa. Ek waardeer julle so baie en wat julle alles al vir ons in ons lewens gedoen het. Julle is baie baie special vir ons en nog baie om te sê, laat ek net gou asemhaal. Ja, sure, daar was nie woorde nie, maar ook oorgaan na my ma toe. Sure, my broer het daai enige nail. My ma het altyd haar hele lewe op sy gesit om seker te maak haar 2 boys is all right. En sy doen dit nog steeds. Okay, ek's terug. Ja, is bietjie touching, maar sure, dankie ma. Love you lots. Hailey Baba, hoe jy besig daar. Ek sê dankie ma. Love you lots. Ja, sy het alleen ons 2 boys groot gemaak. Tip my head. Ja, was great. Awesome kinderlewe gehad. Ah. Okay, ek dink ons moet aan beweeg, maar ja. Baie, baie dankie. Al my gaste, ek hoop julle geniet het. Hulle hoor nie daar agter wat hier vooraan gaan nie. Hier is ons winkies wat hier so trek. Plaat die wind. Nee, ook en dan los ons maar nog een. Ok, ek wil net weer eens sê, dankie vir die venue ook, die barmanne en die waiters, ja, my crew, ons het lekker foto's geskiet, ons het 'n bietjie worried geraak toe ons daai donderstorms hoor, maar wat het Mia gesê? Oh nee, ek weet nie. Yo, ja, drop my, soos a hot potato. Boom, mic drop, in your face. Maar ons hebben ons dan net daar gesels. My baby. Hey, she's looking very nice. Ja, nee, oké, wel ga ik eens word. Ja, nee, dinge gaan nou te warm raak. Jy gaan nie, it's a bit too hot in the kitchen. Get out of the kitchen, please boys. Make a different curry. Extra hot. You know I like it. Show me baby, hier is my lewe hoor.
Daai pastoor het vandag, joh, goed gepreek en alles wat hy gesê het is net soos in to the point. Kom ons geef vir hande klap. Dat ek net kan asemhaal. My kiddos, yes, ek, papa is lief vir julle hoor. Julle is die wêreld vir my. Oké, okay, jokes. Weet julle hoe lekker is dit om in ons huis te bly? Dit is nooit stil nie. As dit nou so 1 uit 365 dae is wat papa alleen by die huis is, dan is daai plek soos 'n doodshuis, 'n lijkshuis. En dan mis ek my mense, joh. Dit is altyd ietsie wat gebeur, dit is altyd aksie, dinge is lekker. partykeer nie so lekker nie, maar ja, yes, ons het 'n awesome family, en is lekker, daai kuiertjies by ons huis, al my mense, julle het al baie kom kuier by ons, en ons het by julle gekuier, is baie lekker familie om in te wees, en ja, ek waardeer elkeen van julle so baie. Weer eens, ek het nie woorde om te beskryf hoe blessed ons is nie. Julle is ons mense. Geef vir julle self 'n handeklap. Ok, so ek het nou weer 'n bietjie awesome gehaal terug na jou toe, my baby. Ek gaan hom vinnig gooi, so luister mooi. En luister aandagtig. Het julle dit gekry? Het allemaal al die WhatsApp gesien. Anders dan gaan jy nie weet hoe kom allemaal lag nie. As jy nie het nie, stuur vir my mail, dan gaan ek voel vir julle forward. Nee, my baby, jy is my hartse punt. Ek is lief vir jou. Sal altyd wees. Ek trou met jou, want ek weet, soos die pastoor gesê het, ek het jou gekies 1 out of a billion of 7 biljoen mense. En jy weet, party ons kies aan die kant toe, maar ja, jy is my lewe. En sjo, ek weet ons gaan saam uitword. Ons gaan 'n awesome lewe hê. Kom ons stel 'n heildrokkie in op Michelle en ons ouers en al ons familie en al ons mense. Cheers. My DJ, are you ready? Let's dim the lights. He commits now. Ek dink so, ja. Ek dink sy moet, sy moet eintlik hier kom sit. Kom in, baby. Wise men say only fools river flow.
Okay, dit was dit. Dankie julle. Sorry, baie draai eie stoel. Dankie. Dis ja, hierdie ding se liggies raak rooi, so dink sou kan dit gaan amper dood gaan. Maar Christo, jy en myself, net wat ek nou al, ek is nou nie baie lank deel van baie dinge nie, maar die dinge wat jy nou al deurgegaan het, net in hierdie jaar alleen, net in jylle huis, die weerligstrale, die storms, die alles, daai dinge is genoeg om enige huishouding tot breekpunt toe te dryf. Dis water tot die mure, jylle sit sonder krag, die ceilings donder mekaar in, dis nag. En dan is daar nou nog Eskom, so dan het jy nog nie krag ook nou nog nie. Maar weet jy, elke keer as ons daar by jylle kom, elke keer as ons jylle sien, sit jylle met smile van een oor tot die volgende oor. En al wat ons vir julle kan sê is, vat dit en bou daarop. Dis 'n toekoms vir julle twee, dis 'n toekoms vir julle twee saam. Julle, dis hand in manskoen, julle sit so by mekaar. Die een ondersteun die ander ene. So, vir ons hierso as 'n familie, vriende, almal wat vandag hier is om julle te ondersteun, ons wens julle die beste voorspoed en light years to come. Mag dit vir julle 'n awesome tyd wees. Mag julle mekaar elke dag vashou, mekaar lief hê en mekaar wakker word en net waardeer is nie eers 'n woord nie. Dit is net wanneer daai persoon nie daar is nie. Ek vat myself nou. Ek julle weet, ek travel verskriklik baie. As ek daai volgende oggend wakker word, al het ek met Tannie oor die foon gepraat die volgende aand, daai net om te weet sy's nie daar as ek wakker word nie. Dit losse leemte. So geniet elke oomblik wat julle saam met mekaar het. Bou daarop, gaan vorentoe. Al wat julle nou kan doen is van sterkte na sterkte na sterkte toe gaan. Van my kant af, van Gerry, baie dankie dat julle my gekies het. Bye as MC. Ja. Ek 'n bietjie gehakel aan die punt, but anyway, brandewyn maak enigiets reg. Kom as is nou nie meer daar nie, uitroeptekens is weg. Dus ja, nou is die baadjie weg, dan is die skoene weg, en dan, ding gaan net lekker raak. Maar in elk geval van my kant af, van ek dink van almal van die kant, julle lyk beautiful, so awesome venue, dat julle rarig, julle is go beyond and beyond mense, julle het dieselfde vir julle gaste gedoen hier vanavond, julle is great. Ek gee julle, en asseblief kan ons hulle 'n awesome hande klap gee, vir Christo en Michelle, julle is awesome peoples. En Hailey Baba en jy ook. Jebie jy. Maar met dit gesê, kan Gordon, kan jy vir ons net ons almal se siele kom red? En dan ja, net vir ons tafelgebed doen asseblief.
Cool, mense, almal se oop en ore toe. Jy het nie daai ingevang nie, hè? Other way around, daar's hy. Daar's een wat wakker is hier so vanaand, hè? Ek weet nie of jy brandewyn is nie, maar kom ons maak ons oë toe. Ons Hemelse Vader, ons dankie dat ons hier kan wees vandag met hierdie spesiale dag met Christen en Michelle se troue. Here, ons vra dat U hulle sal seën vorentoe. Mag hulle mag die dag net die begin wees van 'n wonderlike verhouding saam met U en met hulle. Ons bid vir die kos, seën die hande wat die kos gemaak het, seën ons liggame en die geselskap. In Jesus naam alleen. Amen. Jy lyk so mooi vanaand met 1000 kerse wat hier om jou brand. En jy het het raag gekry om my asem weg te slaan. Nou begin ons leven saam en jy gooi jou aan. So my hou jou life is stijf in my en sê jy is lief vir my, net vir my. Ek's voor jou op my knie, vat jou hand in myne, voel jy ook dieselfde, wees my tweede helfte. Jesus, and I close my eyes and
I thank God for all of the joy in my life. Oh, but most of all, for butterfly kisses after bedtime prayer, sticking little white flowers all up in her hair. Walk beside the pony, Daddy, it's my first ride. I know the cake looks funny, Daddy, but I sure tried. Oh, with all that I've done wrong, I must have done something right to deserve a hug every morning and butterfly kisses at night. Sweet 16 today, she's looking like her mama a little more every day. One part woman, the other part girl. To perfume and makeup from ribbons and curls. Trying her wings out in a great big world. But I remember. Dit sluit op de Reuters patiënte ook in. Dankie. As jy geld het, daar's cocktails by die bar. Hy kom in 7:50. En dit sluit Gandalf de Grey ook in. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Now don't you worry about my boyfriend, the boy whose name is Vitorino. I don't want him, couldn't stand him, he was no good, so I. Now, come on, what was I supposed to do? He was out of town, and his two friends were so fine. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es pa' dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. So between all of these contestants, which contestants gives you the absolute chill? Oh, well done, Marius and Liz. Please keep it up for the crowd. And if you had to say which contestants is going to grab your picture. Oh, Gordon, you got it for the crowd. Yes, please. Go, Gordon. Please stick up your hand so we can see who you are. Ah. Come and find me, my is that is you, Morai? Right? Always at the party con las chicas que están buenas. Come join me, dance with me, and all you fellas chant along with me. Your dad is your mama. Alegría Macarena, que tu cuerpo para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría Macarena, Macarena.
Macarena. Incy Wincy Spider climbing out the spout. And then down came the rain. Michelle. Vodka and Mojay. That's not what I like to hear. Come by some awesome. Dan koek ze hoen eraan. Mayday, mayday, morgen is het payday. Vodka en OJ. Kom meisjes, kom meisjes. Het is tijd om nader te sit. Die van jullie wat man zit in een ordentelijke een soek, sit nader. Is jy geskei op wel? Hoekom lyk jy soos die hel? Kan ek jou ma bel die story te vertel? Julle seunskinders moet nader sit. Anders gaan jy nooit 'n matriek tyd kry nie. Vodka en OJ, vodka en OJ. Mayday, mayday, môre is dit payday. Vodka en OJ. Ek stamp die cheap brand, but as my man vanaand, as jy hom vir my koop, kom sit hier op my skoot. Is jy 'n hoentjie? Onderaai my kap, gooi my nog OJ, dan like ek jou ok. Vodka en OJ, mayday, mayday, môre is het payday. Vodka en OJ, vodka en OJ, mayday, mayday. Ok, right, right, wie ons hier so? Wie ons hier so? Wie is, who's going to the crowds here? Hey, hey, yeah, yes. Hier is van lang na kort, van kort na lang, van hier is allemaal vir jou lywe hier so. Jy, yes, check net hier so. Hier is tot oukies wat matriek danse soek tot enige ding. Nou Michelle,
as jy vir hom gooi, dan gooi jy vir hom. Jy gooi vir hom soos 'n springbok loskakel. Vlak het teen die grond pas. Kyk. Right. Right. Een. Twee. Drie. Go! Yes! Ja! Yes! Ja! Hallo! Hallo, hallo, hallo! Daar is hy, dan kan jy nou daai oukie uitdroog vir jou matriek farewell. Right, maar dit is nou nie die einde van die einde nie. Dit is nou die einde van die einde nie. Hier kom nog eens insuïntie spider. Down the water spout. Nou Christo, gaan jy vir ons wys wil jy 'n stoel hê? Ek gaan vir jou 'n stoel bring. Wil jy 'n ander stoel hê? Is daar 'n spesifieke stoel? Wil jy hom links om hê, regs om hê? Daar sê Michel, mission impossible. Mr. Weir, should you accept? En wag, byt gou vas, Mr. Weir. Wag net gou-gou bietjie. Net gou-gou bietjie. Mr. Weir, should you accept this challenge? And there we go. This mission possible. If you could do it once, you could do it again. Okay, hierdie is nou baie soos, wel, in hierdie geval gaan weer met van Pin the Weasel, but anyway, okay, so draai wiekie rechts, okay, nou gaan jy nou net reguit voor en toe, nou, sy, slow moves, moet nie te vinnig wees nie, don't be hasty, nou, sy, oh, jy is nabij, Jy's nou by, nee, dis nie van so vinnig opgeneem. Onthou nou, jy kan verdrink hierso. En dan staan jy het nou net voor jy op jou knie gestaan, nou staan jy alweer op jou knie. Ten minste weet ons jy's gewillig. Jy sal met nader beweeg, my maat. Jy sal een bykie, daar sy. Yes. Daar sy. Nou vat jy in die bene, asof jy homself geskeer. Daar sy. Dan koek sy hoender aan. Meer koek as aan. Hallo! Yes, like it! So, check net daar! Effortless! Is jy seker dit was SA boogieboarding and not bodyboarding? Ok, maar nou, hier is nou een paar manne wat nou achter moet gaan staan daar. Dis, so, daar, net hier. Anna kan die halflijn. Laat ons nou kan sien
Who's the who's of the who's? Daar sy's. DJ, ek dink jy moet daai volume bietjie stoot daar. Hierdie manne bietjie krag gee, jong. Kom, jy kan nie net jong manne staan hier, jy moet ou manne staan ook. Kyk, die lewe is 'n droom, dit net droom net een keer. Ons ek sal tot hier kom staan. Right, kom Karel, ek weet daar's 'n matriek hol wat julle aai. Jy moet daai ding vang. En jy moet alles in jou vermoë doen om daarin te vang. Als beteken dat jy slat die ou, daai ou bloed ook. Kyk. Right. Ek gaan voor staan. Ek moet korrel. Right. Christo, asseblief, moenie 'n minderjarige se oog uitskiet nie. Hier's lawsuits betrokke. Meer suits as law. Right. Korrel. One. Two. Three. Yay! Hardloop by en hom in sy los gaan maal. Hey, yo! Well done! Jy moet nou daar ook vinnig op berry om in hy boek van jou Jack and the Beanstalk. Hy gaan groei. Gee hom net water. Right, okay, so ons het dit nou uit die pad uit, dit is nou alles gedoen. So nou kom dit op die zoet, die lekker gedeelte, die soet gedeelte van die hand. Ja, maar jou weergawe, my weergawe van die zoet, dis nie selle room nie. Hierdie sluit koek in. Nou, hulle moet koek snui. En nou, ek is geïnteresseerd om te proe daai koek. Nou, wag nou. Ek weet, dit gaan nie eers beter maak as ek sê, dis wortelkoek nie, maar wag nou. Daai koek wat julle gekoop het of gebak het, wie daai koek gemaak? Tannie Elise se koek. Daai kant. Tuis gebak, nag in nag uit. En dit lyk, van dit wat ek gesien het, lyk dit awesome. Maar lekker, kom ons sny daai koek asseblief. Nou, dadelik. And he goes in silently for the fuel, and then there she goes. Like a video, bam. Demolition.